Jy kyk na Tekterrein en in hierdie episode fokus ons op boerdery as geïntegreerde besighede met al die pilare wat boere in ag moet neem. Ons sprekers vandag sluit in Dr. Johnny van der Merwe en Thomas Strydom, sowel as Dr. Michael Bradfield. Jaco Beyers en Hentie Breed van John Deere sluit dan ook by ons aan om te gesels oor die rol van tegnologie om winsgewendheid te verseker. Welkom by die eerste episode van die tweede reeks van Tekterrein. Nou in hierdie episode gaan ons vir julle 'n voorsmaakie gee van wat in die res van die reeks gaan gebeur. Landbou is 'n komplekse besigheid. Aan die een kant is daar seisoene. En hierdie seisoene is nie altyd voorspelbaar nie en is ook nie dieselfde as wat die vorige jaar was nie. Inteendeel, daar's groter verskille wat intree soos klimaatsverandering die landbousektor begin raak. Maar dan is daar ook pilare. En hierdie pilare moet allemaal in plek wees. Nou hierdie pilare kan van finansies gaan, dit kan te doen hê met siektes, beide by vee, by landbouprodukte, dit gaan oor bemarking, dit gaan oor bewerkingsmetodes, dit gaan oor meganiese aanwending, dit gaan oor die gebruik van verskeie reekse tegnologie. So hierdie pilare is elkeen gespesialiseerd en elkeen van hierdie pilare moet reg staan. Anderster, as jy een van hierdie goed verkeerd kry, kan jou hele landboubesigheid op risiko gaan. Nou ons gaan vandag begin deur so bietjie te gesels oor kundigheid. Watter kundigheid is beskikbaar en hoe daai kundigheid gebruik moet word. Saam met my in die ateljee Dr. Johnny van der Merwe, 'n landbouekonoom by AMT en Thomas Strydom, hy is by Sion Agri. Kom ons begin, Johnny. As 'n mens jou seisoen benader en jy begin kyk na tegnologie en jy begin kyk na kundigheid, hoe benader jy dit? Ja, Theo, soos jy ook tereg genoem het, ek dink landbou is 'n ongelooflike komplekse besigheid en het al hoe meer kompleks geraak. Daar is soveel veranderlik is natuurlik wat in hierdie bedryf ingetree het met die internasionale omgewing, ons plaaslike omgewing. En ek dink is noodsaaklik om kenners in jou kring te hê wat natuurlik jou beste vooruitsigte ook natuurlik na belang het. En ek dink mens moet dit as 'n besigheid benader. Landbou, ons is nie meer die ou tyd se boere nie, ons is regtig 'n komplekse produsente, 'n besigheid wat jy daar het. En dis moet jy gaan kyk na finansiering. Jy moet 'n goeie boekhouer hê wat jy kan vertrou wat vir jou natuurlik werk. En natuurlik moet jy dan bietjie dieper na gaan kyk om jou produksieomstandighede ook te gaan bestuur. Jou het sê jy nou lewendawe bestuurder is of jy 'n produsent natuurlik is, jy moet kenners in daai bedryf inkry wat jou kan versterk. Jy moet jouself amper as die bestuurder sien, of as die oorhoofse bestuurder wees sien en dan jou kenners in jou intrek onder jou intrek wat jou kan help om jou natuurlike hulpbronne natuurlik baie meer effektief te bestuur. As dit kom by mechanisasie wat baie kompleks kan raak, moet jy iemand inkry om dit natuurlik nader te trek en natuurlik markte. Die markte is ongelooflik ingewikkeld en onvoorspelbaar ook. Ons het net nou ook gepraat van hoe onvoorspelbaar en op en af volatiel die markte ook natuurlik is en is natuurlik baie goed om iemand wat jou belange voor eers te dra natuurlik in jou kring ook te hê en natuurlik al daai kenners bymekaar te trek en dan jou beplanning vir die seisoen te gaan doen. En ek dink die belangrikste tema wat jy moet na kyk is 'n scenario beplanning. Jy moet gaan kyk na wat is 'n slegte scenario vir jou vir die volgende seisoen, wat is 'n goeie scenario en wat is die gemiddeld wat jy eintlik kan verwag. En ek dink risikobestuur, oor die algemeen is risikobestuur 'n baie belangrike aspek om te gaan kyk met al hierdie veranderlikes. Thomas, ek wil na jou toe gaan. Om te meet is te weet. So jy moet op 'n manier dit kan meet. Op grondvlak, hoe werk dit? Toe ja, van ons kant af is ons onafhanklike landbouadviseurs wat fokus daarop om inligting in te samel vir 'n boer op grondvlak. So ons gebruik presisieboerdery beginsels om dit reg te kry. Nou presisieboerdery is 'n baie wye beginsel in die opsig van dit kan wees op inligting gebaseer, dit kan toerusting, dit kan masjinerie, dit kan 'n klomp goed wees, maar ons fokus uiteindelik op die inligting gedeelte. So op grondvlak wat ons doen, op onafhanklike basis is om grondontledings vir 'n boer te doen op grid grondontledings, deur te gaan na die grondklassifikasie, die fisiese eienskappe van die grond,
blaarontledings in die seisoen, gewasinspecties, alles om goede inligting te proberen insamel, om voor de boer goede advies te geven. En dan kan hij zelf besluiten bij wie koop, bij wat er product. Ons gee ons opinie, maar hij daar zaak blijft die besluit bij hom wie hij wil gaan verder gebruiken. Uiteindelijk is die boerse doelwit om volhoubaar te wees. En dit komt terug naar winsgevendheid. Niet noodwendig naar omzet of enige van die elementen. Dit komt terug op winsgevendheid. Hoe benader hou dit? Ja, ik denk dat er zoveel elementen binnen die landomgeving wat je natuurlijk effectief moet bestuur. Ik denk een van die, zoals ik vroeger ook gesê het, onzekerheden in die mark al buiten, is grootliks markprijzen gedreven en ook opbrengs gedreven. Mens sal nooit weet hoe die natuur jou hanteer in een zeker jaar nie. Elke seizoen, zoals je ook genoemd het, verskil. En ik denk dis belangrijk om te meet precies wat in je natuurlijke hulpbronne aangaan en dan gebaseerd op dit, jou inzetten natuurlijk effectief te proberen aanwend en tot een mate baie beter te bestuur. Ons weet, inzetkostes het ongelooflijk gestyg die laatste paar jaren, wat natuurlijk een baie groot druk op jou winsgewendheid plaas. En so om precies jou natuurlijke hulpbronne volhoudbaar oor die langer termijn te bestuur, is natuurlijk noodzakelijk. En dan moet je nou nog naar die inkomstenkant kijken, die marktkant ook, wat ook natuurlijk een kardinale rol speelt. En ons het nie, landbouwers is prijsnemers. So, om ingelichte besluiten te nemen en om jou risiko's te verskans dier die seizoen is natuurlijk kardinaal. So, Johnny, jij is een prijsnemer, jouw inzetkosten stijgen en jy het veranderlik is. Thomas, die rol van een adviseur. Een adviseur is niet iemand wat altijd met mij saamstem nie. Dan het ek die verkeerde adviseur. Hoe maak je ou seker dat jy omring jouself met die rechte adviseurs? Ik denk daar kom het baie in rondom, ek wil amper sê die ondervinding van die adviseur wat jy wil gebruik, sy achtergrond en sy betrokkenheid. En daar sal jy moet gaan evalueer wat beskikbaar is in die mark. Maar soos ek ook vir jou sê, dit gaan nie regtig vir my oor die opinie daarachter nie, as die inlichting waarmee die adviseur moet werk. So ek denk dis vir ons belangriker om akkurate inlichting in te samel. Anders, soos ons sê, is dit maar net 'n opinie. Maar as ek met data werk en ek werk met goeie vaste inlichting, dan kan ek beter besluiten. Ja. En dan beteken het dat die besluit word geneem op wetenskaplike, definieerbare uitkomste. Is dit wat je wil afstuur? Ik zeg altijd ja, ons drijf wins per hectare, ons drijf opbrengs per hectare, maar met die beginsels wat ons volg, wil ons ook die boerse risiko probeer bestuur. So, en hoe beter inlichting ons mee kan werk en elke jaar dit verfijn, hoe beter kan ons daai risiko van hom afbring, maar ook sy wins per hectare beter bestuur deur variërende toediening van producten en plantenstand en skilgoed in sy systeem in te bring om dit beter te kan hanteer. Johnny, kom ons gaan al die pad terug. Een element wat het klomp geld kost, wat kapitaal kost, is mechanisatie. Hoe benader u die mechanisatie besluit? Ja, Theo, ek is self nou in die situasie, ons, en ek denk dit verskil van scenario tot scenario natuurlijk, dit hang maar af hoe groot natuurlijk jy produseer, wat jy produseer, al die verskillende aspekte wat daarna toe gaan, maar ek denk een mate van precisie moet jy begin doen, en als verskillende vlakke, soos Thomas ook gesê het, van precisie wat jy natuurlijk kan benader, en hierdie toerusting kost baie geld, en ek denk om het stelselmatig te benader, want jy moet jou insette, omdat insette so duur raak, jou kapitale investering raak verskriklik hoog natuurlijk. So jy moet goeie plaasbeplanning natuurlijk gaan doen, mechanisatiebeplanning op jou plaas natuurlijk, wat vir jou kan sê die hoeveelheid kilowatt wat jy op 'n sekere tyd nodig het, en laat jy jou investering so optimaal as moontlik te kan maak, en natuurlijk jou risiko natuurlijk, dit gaan, kom maar weer eens terug om jou risiko te gaan beperk. En dan kan jy stelselmatig begin oorskakel, en ek denk sodra jy die voordele sien van iemand wat adviseer soos Thomas op jou plaas kan doen, gaan jy natuurlijk net, ek dink, dit stoomrol en dit vorentoe vat. Thomas, Johnny, wat verstaan julle onder presisieboerdery? Johnny, hoe definieer jy dit? Ja, ek dink van 'n landbouekonoomse oogpunt af, is ek dink ek is dit om kostes natuurlijk baie meer noukeurig te bestuur, jou beplanning vir die seisoen baie beter te kan doen, en vir dit het jy natuurlijk al hierdie bronne van inligting nodig. En dit is 'n mate van presisie wat jy gaan begin doen, om jou trekker, jou boerdery beplanning baie beter te doen, om jou finansiële beplanning beter te doen, algehele kan ek sê, maatskappybeplanning beter te doen, en dan gesamentlik met jou produksieomstandighede natuurlijk ook te werk en vorentoe te gaan.
Thomas, hoe definieer jy dit? Voor mij is precisieboerderij meer aan die productiekant natuurlijk. En dit is voor mij om variatie te bestuur. Ek wil amper sê so intensief as moontlik ten opzichte van potentiale, grond, vrugbaarheid, die hele spectrum. Maar ook baie belangrijk voor mij is om die grond, die productie, die trekker, die stroper, alles bij elkaar te brengen. En die goed alles samen te laten werken. Om op jou einde te proberen beter winst per hectare te maken. Om uiteindelijk winstgevendheid niet opbrengs of omzet, maar winstgevendheid. Altijd winstgevendheid. Thomas, als jij praat van precisieboerderij, van technologie, van die mechanisatie technologie, hoe gemakkelijk is boeren om hier die kopskuif te maken? Om te skuif van die manier waar het gedoen is, kom ons sê wat my opa gedoen het, of wat werk, na een nieuwe manier, na precisieboerderij. Hoe gemakkelijk is boeren om te skuif? Ik denk die jongere generatie wordt meer gemakkelijk als die oude generatie, maar ik denk ook, ek wil amper sê, een paar jaar terug was het baie duur, want je moest additioneel die toerusting en goed gaan bykoop het. Nou, als je nou een nieuwe trekker koop of een nieuwe planter of een nieuwe spuit, komt dit automatisch bij om goed variërend te kan bestuur en te hanteer. So, iewerskielik waar het een paar jaar terug net voor die groot boer, ek wil amper sê, moontlik was, is het iewerskielik voor die kleiner boer ook nou moontlik, want hij moet toch een planter koop en nou het hy die vermoë om dit reg te hanteer. So ek dink, dit word al, en een groot ding is, dit is baie meer gebruikersvriendelijk als het 5 of 10 jaar terug was. So dit word makkelijker, maar ik denk toch, en dit wil ek specifiek sê vir die boere, is daar is baie keer een perceptie dat dit is moeilik. En dit is moeilik om oor te gaan, maar as jy met die regte adviseer of maatskappij werk, kan hulle dit veel baie makkelijker doen. Het is eindelijk noodzakelijk, nee Johnny? Ja, nee, verseker. Dit is natuurlijk al, Ronnie, jy moet die verskillende faktore, moet jy effectief kan bestuur in jou bezigheid, om volhoubaar winsgevend op die stuk grond te kan boer. Johnny, Thomas, baie dankie. Ek denk die vertrekpunt is dat as jy dit nie gaan toepas nie, pas op, jou buurman kan eindig met jou plaas. Ons gaan nou focus specifiek op die veekomponent met Dr. Michael Bradfield. Het is altijd te voorreg om met Dr. Michael Bradfield te gesels. Michael, baie welkom. Ja, en lekker om hier te wees. Ja. Ek wil specifiek praat oor vee en een veekomponent in een groter graanboerdery. Kom ons begin net eers. Is daar een geleentheid om een veekomponent bij een groter graanboerdery te betrek? Ja, Theo, dit is kritisch dat dit wel die geval is. Want een veeboerdery is jou stabiele prijs, kapitaal as jy dit, mens dit so wil stel. Nee. Terwijl die graanboerdery, ons weet, prijse gaan maar op en af, partykeer raak het moeilik. Vee ook so, maar dit word as 'n kapitale belegging gesien. En is natuurlijk integreerd met een veeboerdery. Jy weet, een graanboerdery, bijvoorbeeld mieliereste, in die winter, wanneer die beeste nie kos het nie, word hulle vet op die mieliereste, selfs koring, strooi, gee ons ook vir beeste en so aan. Graan gaan deur beeste, as jy die ware ketting regtig wil benut en die graanprys is bijvoorbeeld laag, dan sit jy die graan deur jou bees, jy weet. En dit is hoekom dit integrale deel vorm van 'n beesboerdery. Jy praat van 'n kapitaaldeel daarvan, dit is my baie interessant. So dit is amper vorm 'n stabiele faktor in term van 'n kapitaalbou. Wat is jou risiko's? Op die terecht, wel kom ons net voor ons oor die risiko's praat. Dis hoekom dit vir my so belangrik is, dat jy jou veeboerdery, jy weet in 'n graanboerdery opzet, is 'n presisieboerdery. Graanboere is presisie mense, jy weet die mielie word so geplant of soiets. Maar vir een of ander rede, en dit is Suid-Afrika spesifiek, hanteer hulle die veeboerdery half as 'n verlos ding is, jy weet, dis, en dit moet nie so wees. Net gou die risiko's, waar kom dit in? Ja, kyk, groot risiko in Suid-Afrika is dieregezondheid. Van 4% van ons product word nou uitgevoer en dit het die hele prijse gelig. En soos onlangs met die backing claw uitbraak bijvoorbeeld, die weet, dan stop hy uitvoermarkte. So dit is waar die risiko is dieregezondheid. Kom ons praat so 'n bietjie dit goed geïntegreer, mens moet dit presisie bestuur, dit kan lekker winsgewend wees, daar is natuurlijk risiko's. Wat is die nuutste tendense? As jy praat van veeboerdery en jy koppel dit hieraan. Ja, so nuutste tendense is 'n uitvoermark wat besig is om sterk te ontwikkel te word. Vir al opkomende boere wat ons moet intrek, jy weet, wat is het 40% van ons beeste kom uit opkomende boere uit. En hulle is glad nie deel van die waardeketting nie. So daar is vir ons 'n massiewe geleentheid as 'n hele organisasie om hulle in te trek.
En dan net sy tendens is om die vee meer effectief te maken. Hy moet minder kos eet, meer produceer. So daar soos baie boere wat nou die stoetbedrijf wat dit sal meet en seker maak, voeromzet word baie goed gemeet. Elektroniese oorplaatjies, daar is verskillende types en dies meer. Daar is selfs van hulle wat jou toelaat, jy sit die toering op, jy kan jou bees, jy monitor wanneer hy eet, hoeveel hy eet, en al die en sy gedragspersone, jy kan jou kalvingspercentage opstoot deur om sulke tegnologie te gebruik. En dan die hele nuwe wêreld van genomika, waar ons bese DNA ontleed. Ons stuur, en dit gebeur in die stoetbedrijf nou algemeen, ons stuur een haarmonster in na laboratorium toe, en ons sê vir jou, so gaan hy teel. Jy weet, deur een haarmonster teel. Dit is nuwe tegnologie wat oopmaak. Die hele reproductietechnologie, jy weet, saad sexing, ons het nou een laboratorium in Bloemfontein, wat onlangs oopgemaak het, waar jy kan kies, jy wil vrouwelike diere hê of mannelike diere hê, jy weet. En daar is die groot veranderings wat nou besig om plaas te vind. So jou advies as jy groot graanboer is, is daar 'n besondere geleentheid om te diversificeer en 'n winsgewende diversifikasieprogram aan te pak. 100% korrek, dis wat moet gebeur. Michael, hulbronne. En ons hoor baie van die bewaring van hulbronne. Waar pas 'n veekomponent as een mens kyk na die optimale gebruik van hulbronne, maar ook die bewaring daarvan? Ja, ons het, moest het dalk voorheen genoem het, nee. Veeboerdery pas in, want jy jou graanboerdery wat die goeie grond bindt, maar jy het jou koppies en randjies en al die, nou, dis waar die extra inkomste vandaan kom. So dit is hoekom dit geïntegreerde opzet behoort te wees. En natuurlik, vee kry bietjie van een pak, is vol van methaangas en die smeer. Weet ons as mense kry methaangas af, elke nou en dan, telke in die aand. En daarvoor word ons geblameer, maar natuurlijk beeste skei dit af hier deur hulle monde en maar ons kan eintlik carbon neutral word, soos die Engelsman sê, indien ons het reg bestuur, sorg dat hulle minder kos eet en meer vleis produceer. En weiding bestuur is natuurlijk kardinaal en ons het altyd in ons lewens gelewe met veeboerdery en met wild en dies meer. So om dit reg te bestuur is winsgewend, maar ook holisties, en dan kan ons verder vorentoe toevat as 'n bedryf. En dit dra by tot die omgewing en die optimale gebruik van die omgewing. Precies. Michael, baie dankie. Wel, dit was Dr. Michael Bradfield, een man met 'n doktersgraad in genetika. Mens kan gerus na hom luister. Net hierna sluit John Deere by ons aan, en dan praat ons 'n bietjie oor tegnologie. Welkom terug. Jy kyk na Tekterrein, en saam met my in die atelier Jaco Beyers en Hentie Breed. Jaco, ons het nou in die begin gesels oor die verskillende pilare in landbou, maar daar is ook verskillende boerdery aktiwiteite in verskillende dele van die land. Waar pas mechanisasie en mechanisasie tegnologie hierin? Tio, ek wil graag begin deur te sê, 'n trekker sonder 'n implement is eintlik maar net 'n fiets. Een oukie wat daar op sit, en jy kan nie iemand oplaai nie. Die punt is, van die wildboer, tot die vrugteboer, graanboer, elke boer het verskillende vertak deesdae, om winsgewend te kan boer. En mechanisasie het 'n spesifieke oplossing vir daai boer. Jy kan nie net na jou buurman gaan kyk en sê, dis wat hy doen, ek het dit nodig nie. Daar is nie 'n one size fits all nie. Dis wat vir tegnologie daar is, dis wat vir ons 172 verskillende trekkermodelle kan vir die boere in Suid-Afrika byvoorbeeld kan daar stel. Dis die regte een wat nodig is vir jou op jou plaas, met die regte kombinasie van 'n implement. En ons is bevoorreg om een van die gesofistikeerde handelaarsnetwerke daar te stel wat kan help konsulteer en kan sê wat is werklik jou as boer se behoefte. Want one size does not fit all, dis wat is werklik nodig en wat is die regte tegnologie? Jy koop nie deesdae net tegnologie omdat dit groen en geel is of omdat my buurman dit het nie. Jy moet daai return on investment kry. Jy moet daai klop die som kan huis toe bring. Want anders hoe bly jy op die grond? Hoe bly jy winsgewend boer? En ons sien uit in hierdie reeks om daai mechanisasie pitkos te kan deel.
as ek na jou toe gaan, Hentie, as jy kyk na tegnologie, deel van tegnologie is ontwikkeling. Navorsing, nuwe produkontwikkeling, maar tegnologie staan nie stil nie. Waar staan John Deere op daai beginsel? Theo, ja, jy is heeltemal reg. In vandagse tyd om te ploeg en te plant en net te begin boer, dit werk nie meer nie. Dit is nie meer volhoubaar nie. Daar is soveel wat verander in tegnologie en amper op 'n daaglikse basis. Soos jy gesê het, voortdurend is daar vernuwing, daar is verandering en ons moet bybly. Nie net van mechanisatie kant af nie, maar soos ons vroeger vandag al gehoor het, op al die verskillende pilare in die boerderyomgewing. Maar van mechanisatie se kant af en John Deere se kant af, is ons baie gefokus op navorsing en ontwikkeling. Dit vind plaas op 'n daaglikse basis, daar is toegewyde spanne in John Deere wereldwijd, wat hier aan werk, om op die nuutste vlakke te kan beweeg. Nou, 'n ander deel van mechanisatie of van tegnologie, en daar mee saam kan ek sê presisie boerdery, dit het amper buzzwords geword. En baie mense dink, praat jy van tegnologie, presisie boerdery, dis alles net vir die hoë vlak boere. Maar jy kry verskillende vlakke, selfs van intree vlak af. Daar maak ons voorsiening en in die reeks wat ons gaan behandel, van intree vlak af tot die hoogste vlak. Op elke vlak kan jy amper 'n trappie verder beweeg om by te dra tot volhoubaarheid en winsgewendheid. Hentie, kan ek net by jou aanlas? Ons praat van R&D research and development. Ons het bevoorreg dat op hierdie stadium met ons 7 projekte wat ons in Afrika toets vir John Deere globaal. So ons is nie net hier net om 'n produk te verkoop, maar ons wil seker maak ons verkoop die regte produk vir Afrika toestande vir die Afrika boer. Dit bly vir ons belangrik. Jaco, winsgewendheid is een ding. Maar een mens moet toch specifiek kijken naar jouw eigen plaas. 100% toe. Je kan niet meer vandaag zeggen, ik boer op hierdie stuk grond. Het sy 500 hectare, 4000 hectare of 12000 hectare. En dat is my gemiddeld nie. Ou moet gaan kijken en sê, hierdie hectare, hierdie blok. Wat is die winsgewendheid en die optimale potentiaal vir daai stuk grond? In die toekomst praat ons van, ons wil dit bestuur per pit milie of koring of het sy boom, wat is die maximale opbrengs wat ek daai stukkie uit kan kry. En dit is waarna ons dryf en ek glo waarna elke boer moet streef. Jaco, Hentie, baie dankie. Ek moet sê, ek sien baie uit na hierdie reeks. Op die einde van die dag gaan elke boerdery na winsgewendheid. Klop daai som. En dis waarop ons gaan fokus in die volgende episodes. Van my, Theo Foster, mooi loop.